dogters sê, wat vanavond die weet, daar is vanavond nog hoop. Wanneer jy na Jesus toe kom, is daar vanavond hoop. Amen. Jy weet, hierdie jong, hierdie vroukie, het alles geprobeer. Jy weet, en toe sy hoor van hierdie Jesus, het sy deur hierdie skare gedruk, om by hierdie Jesus uit te kan kom. Jy weet, sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan sy soem kan aanraak, sal ek gezond word. Jy weet, jy dierbaar is, dit was die enigste vrou in die Bybel, waar daar kracht uit Jesus uitgegaan het. Wil jy nie maar ook vanaand die kleed van Jesus aanraak nie? Wil jy maar ook vanaand dier hierdie storm druk en by Jesus uitkom nie? Jy weet, dierbaar is, hy is vanaand die alenigste hoop. Hy is vanaand die een wat die storm in die leven kan stil maak. Jy weet, daar was een vroukie gewees van Nina en Jeries. Hierdie vroukie het dit een seun gehad. Jy weet, hierdie seun was haar al enigste seun gewees. Jy weet, hoe Jesus in hierdie plek kom, word hierdie seun weggedra. Jy weet, hierbaar is moeder, kan jy heel vanavond oor jou seun. Jy heel vanavond oor jou dochter, maar kom vanavond na Jesus toe. Jy weet, hoe Jesus hierdie draagbaar aanraad, het hierdie kind opgestaan. Wil jy nie maar ook vanavond weet, dat Jesus hierdie draers in jou kinders se lewe tot stilstand bring? Wil jy nie maar vanavond die draers tot stilstand roep, dat jou kind kan leef vanavond? Jy weet, ons kinders is vanavond dood van hierdie wereldse dinge. Jy weet, die wereld dra hulle weg na die graf toe. Jy weet, hulle word weggedra van die drank, van die dwelings. Ons kinders word weggedra. Moeder, ek wil jy vanavond aanmoedig om op te staan en na die huis te kom. Kom na Jesus toe. En sê, as jy vermoeid en belas is vanavond, probeer my vanaand. O, Heere, baie dankie.